Ek gaan net 3 verse saam lees. Uit Psalm en dan gaan ons Marius, dan sal ek teruggaan na die huisie toe. Marius het my gevra, wil ek die klieker hou, maar as julle nou gaas wou sien, moes julle dit, laat ek dit doen. Psalm 6 vers 3 praat Dawid en Dawid het geweet hoe om depressief te wees. Dawid het hierdie swaarmoedigheid baie duidelik verstaan en daar is heel wat psalms wat Dawid geskrywe het wat bewys vir ons hoe hy met die swaarmoedigheid wat binne in sy hart is gesukkel het. Daarom sê Dawid, ja, my siel is baie verskrik, en u Here, tot hoe lank? Kan u sien, hy vra, Here, hoe lang gaan ek nog sukkel? Keer terug, Here, red my siel, verlos my om u goedertierenheid ontwil, want in die dood word aan u nie gedink nie. Wie sal die loof in die doderyk? Kan u sien, dat hy wens, hy is dood? Ek is moeg van my gesig. Elke nacht laat ek my bed swem. Ek deurweek my bed met my trane. Ek wonder wie vanmorgen sit hier en voel so. Wie sê ek sien die kans vanmorgen om verder so aan te gaan nie? Ek het nie die krag nie, ek het nie die lus nie. Ek het nie meer die vermoë nie. Ek het moeg geword. Ek lê in die nacht wakker in my bed, en soek oplossings en ek kry niks. Jy sien, dis die realiteit, waarmee baie mense in hierdie lewe, en op hierdie oomblik, mee worstel. Die thema wat ons in hierdie boodskap, wou sit en wou gebruik is om te sê in Deuteronomium 30 vers 19 skrywe Moses 'n baie lang lys van goeie dinge en slegte dinge die lewe en die dood en hy stel hulle teenoor mekaar en dan kom hy by die wonderlike woord en dit is wat ek wil gebruik en die thema wat ons oor praat vanmôre Kies die lewe, dat jy kan lewe. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe. Nou, as ons daaroor praat, wil ek sommer van die begin af dit baie duidelik maak, dat ek 'n keuse het, wanneer ons praat van depressie. Ek kan of oorgee aan depressie, en toelaat dat dit my in totaliteit oorneem, en maar net in trane voor die Here sit en huil en sê, Here maak my los, vat dit weg, Here verlos my, ek wil nie meer so wees nie. Of ek kan opstaan en iets doen. En dit is die gedagte waarby ek wil kom vanmôre, by die uitkoms, hoe kom ek uit depressie uit? En die heel eerste en die belangrikste ding wat ek wil onthe, wil hê, jy moet onthou uit hierdie gedagte uit hierdie boodskap, is kies die lewe. Jy moet 'n besluit maak, dat ek wil die Here kies. Ek wil klaarmaak met hierdie ding, ek wil het agter my los, en ek wil die Here kies. Ek het self, ek wou hier geskryf het Piet Kassel, maar het sal nie werk nie. Piet Kassel van Rensburg het omgeteken. Hierdie het ek vir u gesê, is die twee teenbeelde waarmee ons besig is in die lewe. Of my fokus is hier, en dis wat ek sien, en dis hoe ek lewe, want as ek het sien en ek kies dit, dan lewe ek mos so. Dan is dit wat ek ervaar, alles is donker, alles is sleg, alles is seer,
en niemand hoor my nie. Niemand kan my help nie. Ek voel so eensaam en alleen. Of ek kan daar die focus in my lewe hê en ek kan die mooie dinge om my sien. Ek kan my huisie sien en dis mooi en veelkleurig en ek kan die blomme sien en ek kan die boom sien en julle daar agter sal nie sien die maïs voeltjies wat vlieg. Ek kan die mooi in die lewe raak sien. Of ek sien dit. Al wat verskil is, waarop fokus jy? Dis al wat verander. Waarop is jou fokus? Wat laat jy toe in jou lewe? Wat gee jy tyd en ruimte in jou lewe om 'n houvast te kry op jou? En dit hang als af van waarop ek fokus. Op die mooi, die veelkleurig, of op die donker. Ek het 27 jaar met depressie gesukkel. Ek is so 14, 15 jaar terug, het ek die ontdekking gemaakt dat ek kan kies om daar te bly. Ek kan kies. Ek kan daar bly. Of ek kan opstaan. En ek kan verantwoordelikheid vat. En ek kan 'n verandering in my lewe toelaat. Jy sien, ek het baie voor die Here op die grond gaan lê en huil en gesê, ag Here, maak my net los, vat dit net weg. En dan gaan al ek het terug. Dit is nie so maklik om dit als net te los nie. Ek wil vanmôre met u praat oor die invloed en die impak van depressie in ons lewens. En hoe om hierdie invloed van depressie in my lewe te verminder en te verklein. Want ek kan iets daaraan doen om dit minder te maak. Ek kan dinge in my lewe doen en verantwoordelikheid vat. En daarby gaan ons uitkom. En dis 'n baie eenvoudige model en 'n konsep wat ek aan u gaan verduidelik wat jy in jou lewe kan onthou en toepas omdat dit so maklik is soos om 'n huis reg te maak. Sommige van u wat hier sit is dalk vanmôre in 'n diep gat. U ken daardie pyn en terneergedruktheid en die wanhoop wat in 'n hart is. As jy nie weet wat om te doen en hoe om die probleem op te los en wat ek kan verander om net uit hierdie toestand uit te kom waarin ek is. Daardie absolute gevoel van angs en spanning en nood in my hart, Here, ek wil nie so wees nie. Ek wil nie vanmôre hier wees waar ek hier sit en in die toestand waarin ek is vanmôre nie. Ek wil so graag uitkom. En ek het baie vir mense het vir my gesê, ruk jou net reg. Kom net uit. Dan sê ek, sê vir my hoe. Sê net vir my hoe, dan doen ek dit. Nou vanmôre wil ek vir u sê, ek wil vir u 'n opsie gee, 'n moontlikheid gee, 'n manier gee om te sê hoe om hier uit te kom. Dis regtig maklik en eenvoudig. Dis so eenvoudig tot ek kan dit verstaan. En as ek dit kan verstaan, gaan elkeen van julle dit verstaan. Want dit is maar net 'n manier om hiervan los te kom. Daar's 'n baie mooi beskrywing, die woord wat ons gebruik vir angs, is natuurlik, die Engelse weergawe daarvan is anxiety, en die Griekse verklaring gaan ek jou nie vermoei daarmee wat dit is nie, maar anxiety is direk vertaal uit Grieks uit, dis baie duidelik, en wat dit beteken is, ek word uit mekaar geskeer, en dis so duidelike beskrywing van iemand wat in angs is dat ek word uit mekaar uitgeskeer en ek het nie meer beheer nie. Ek weet nie hoe om uit te kom nie, ek weet nie hoe om dit te stop nie.
Ek is in een situatie waarin ek nie meer vir myself kan help nie. Ek wil dit sê, ek staan in hierdie, tussen al hierdie goed, en hulle is rondom my, en hulle het verskillende name, en ek weet nie hoe om hier uit te kom nie, want dit is oral om my. En ek weet nie wat om te doen nie. En nou het ek gesit en dink, wat is die oorsaak, dat ek nou so voel? Dat ek hierdie verskriklike ervaring het, dat ek aan bande gelê word. En ek kan nie lewe nie. Ek weet nie hoe om los te kom nie. En in daai oomblik ontdek ek, ek kan nie meer vrylik beweeg nie. Want hierdie goed bind jou vas. Dit hou jou vas. Dit breek jou hart, dat jy nie weet, Here, ek wil nie hierdie binding hê nie. En ek weet nie hoe om los te kom nie. En dan gaan ek voor die Here en ek vra, Here, maak net my los. En ek het baie voor die Here dit gelê en huil. En dan antwoord hy my nie. Ken nie dit. En dan wonder ek, wil die Here my nie losmaak nie? Het die Here my verlaat? Want ek is nou gebind. Ek kan nie meer als doen wat ek gedoen het nie. En baie mense gaan klim in 'n bed en hulle lê in daai bed en hulle wil nie meer opstaan nie. In die werklikheid wil hulle nie meer lewe nie. Hulle wag en hulle bid, Here, kom neem my lewe, maak my liewers dood. Want dis 'n binding wat jou vashou. En ek het dit met 'n doel gedoen en vir Marius gevra, kom bind my vas, ek gaan niks doen nie, want dis hoe dit werk. Ek hoef nie te gaan sit en dink. Ek wil dit nie meer doen nie. Hierdie prosesse wat in jou kop aan die gang is, bind jou. Dit keer jou om normaal te funksioneer. En die probleem is, ons weet nie hoe om los te kom nie. Al hierdie goed is rondom ons en by ons. Ek het gedink gaan druk dit, dat dit toch mooi geskryf is, en toe dink ek nie, ek gaan nie my drukkers ink mors op sulke goed nie. Ek skryf liewester so lelik is wat ek kan skryf, want dit is wat het is, dis lelik. Is nie mooi nie. Al hierdie goed wat rondom my kom. Eensaamheid. Eensaamheid sit 'n binding op jou. Ek wens ek het net iemand met wie ek dinge kan deel. Ek voel so alleen. Ek gaan na die Here toe en ek bid en ek sê, stuur net vir my iemand. En ek ontmoet niemand. Ek het gewonder of ek daaroor moet praat. Onverwerkte emosies. Ek sit eendag en ek luister na die radio en daai tyd toe jy kon inskakel na die radio toe. En hulle, die vraag wat die omroeper vra is, is daar iets in jou lewe wat jy vir altyd sal onthou? En die mense bel in en hulle sê, ja, ek onthou hierdie wonderlike dinge en hierdie ding het gebeur en dit het gebeur. En 'n ou tannie bel in. En met 'n sagte stem. Kan jy hoor die spanning en angst sit in haar keel. Sy sê, ek het by een maaikie ontslaap. En haar pa het my gemolesteer. Ek sal dit nooit vergeet nie. Jy sien daar goed sit hier vas. En dit bind jou. En dit hou jou vas. En dit drein jou emotioneel, dat het vir jou voel, Here, ek wil nie vandag meer leef nie. Ek het nou genoeg gehad.
vrese. Ek het vir u gesê, jy lees in Dr. Google van dit, dan het ek daai symptome. Ek hoor van dit, dan weet ek, dis ek. Dis hier die onverwerkte vrese van pyn. Ek kry pyn hier, dan sê ek vir my, dis hartaanval. Dan het ek pyn hier, dan sê ek, dis kanker. En dit gebeur, dan ek sorteer het net uit, dat dit is vir my een probleem. Want dis hoe ons functioneer. Ons soek hier die dinge wat altyd die ergste is en lyk. Ek het 'n maat verloor. En ek sit alleen. En daar die verlies is vir my te veel om te verwerk. Ek sit met werksdruk. Jy kan hulle maar draai. Hierdie het allemaal verskillende name en goed op wat ek geplak het. Want daar is baie van hulle. Selfveroordeling. Jy is nie goed genoeg nie. Jy kan dit nie doen nie. Jy is nie in staat nie. Jy is te sleg. Hierdie goed draai in my kop. Werksdruk. Ek sukkel by die werk. Weet nie of ek my werk gaan hou nie. Familie. Ons sukkel in die familie. Daar's druk. Finansies. Ek weet nie of ek die einde van die maand gaan kry nie. Ek weet nie of ek het gaan deurkom nie. Ek wil net vir u sê dat in die tyd moet, ek weet hoe dit voel, in die tyd van COVID-19, het ek 'n paar maande 'n kwart van my salaris gekry. Maar jou uitgawes bly dieselfde. Maar die inkomste is net 'n kwart. Wat maak ons? Ek lê in die nag wakker. Ek dink hieroor. Dit pla my. Ek vat dit saam bed toe, maar ek los dit nie daar nie. Ek staan ook met dit op en ek loop môre met dit. En as ek wil loop, kan ek nie loop nie, want ek is gebind met hierdie bindings wat waaroor ek nie beheer het nie en ek weet nie hoe om af van los te kom nie. En baie van hierdie goed het ek nie gevra nie, ek het nie daarvoor gaan soek nie, dit het net na my toe gekom. En nou moet ek dit hanteer. Soos ek sê, baie mense het vir my gesê, sê net vir my, hoe kom ek daarvan los? Nou wil ek vir jy sê, en ek wil hê, jy moet baie mooi wat ek hoor, wat ek vanmôre sê. As jy my met die klip wil gooi, gaan hals lang. Die eerste ding wat jy moet doen, as daar spanning in jou is, in jou lichaam, as jy depressief is en jy weet nie hoe om het te hanteer nie, gaan dokter toe, gaan vra vir hom, skryf vir my 'n antidepressant voor. Om een of ander rede is daar kinders van die Here en ek het dit baie al gehoor. Wat baie duidelik vir jou sê, nee, ek gaan nie 'n antidepressant vat nie. Want jy gaan gewoond raak aan 'n antidepressant en 'n antidepressant se neeweffekte is dit en dit en dit. Nou kom ek verduidelik vir jou, ek wil nou nie slim hou nie. Marius het daarna verwys, ek is met liewe Lulu getroud. En liewe Lulu is baie slimmer as ek oor depressie. En vanmôre het sy my gecoach terwyl ek op die bed gesit het. Toe sê sy, sê dit, moenie so sê nie. Nou kom ek, sê maar net vir u wat sy vir my gesê het en wat ek weet regtig so is. In medikasie is daar twee dinge wat jy moet onthou. Pynstillers en medikasie verkalmering, met ander woorde as ek kalmeermiddels gebruik. En pynstillers kan gewoontevormend wees. Jy kan nog dalk daaraan verslaaf raak. Pynstillers en kalmeermiddels. Miskien moet sy vir my die regte woord sê, want ek kon nie hom onthou nie. Maar sy praat van, hulle in die algemene taal noem hulle benzo.
Dus, sê die woord asseblief vir my. U hoor dit, ek, matriek in Kroonstad het ons nie sulke goed geleer nie. So benzo is alright. Benzo. Wanneer jy hierdie goed gebruik, dit kan gewoontevormend wees. Maar dit gaan oor kalmeermiddels en pijnstillers. Wanneer ons kom by antidepressante, die generatie wat ons aan blootgestel is en gebruik, en die antidepressante wat ons gebruik, jy gaan nie daaraan verslaaf raak nie. Jy gaan nie daaraan verslaaf raak nie. Ek wil dit weer sê. Antidepressante wat ons vandag gebruik is nie verslavend nie. Jy kan maar dokter toe gaan en vir hom sê, gee net vir my een ding wat my gaan help om hierdie serotonien vlakke in my net weer reg te kry. Want al wat gebeur wanneer jy in hierdie depressie gaan, is dat hierdie vlakke in jou, die chemische wanbalans hier, is nie lekker nie. Iemand het my een tyd terug gevra en gesê, hulle sukkel met agterdog. Hulle wantrou mense. Nou, dit begin net. Jou maat begin wantrou. Dan gaan jy dokter toe, dan sê vir hom, die kop is nie lekker nie. Geen net vir my antidepressant, en as jy hom begin gebruik, 2 weke, 3 weke later, dan is alles weer reg, dan dink jy weer reg. Funksioneer jy. So ek wil dit baie duidelik stel vanmorgen, en ek wil jy moet dit baie mooi hoor. Ek is absoluut pro-depressante, antidepressante. Gebruik 'n antidepressant, en moenie, as jy na 3 maande beter voel, dit los nie, want jy voel beter omdat jy dit gebruik. Jy voel nie beter omdat jy nou vry daarvan is, en vir altyd is jy nou klaar met dit nie. Hou aan dit gebruik. Sal jy dit onthou? Dit is die eerste ding wat ek kan doen. Gaan dokter toe, is nie skande nie, gaan na jou huisdokter toe en sê net vir hom, ek sukkel met hierdie denke van my, hulle is nie alright nie. Ek sukkel. So, kry net dat ons al hierdie depressante in die lyf kan kry en laat dit begin beter gaan. Die probleem wat ons maak is, ek gaan ons al hierdie goed dra. Hulle het nog pelle ook hoor. Eensaamheid en angst. Hulle is ons maar daar. Of sukkel net ek moet dit. En werksdruk. En finansies. En al hierdie ander goed wat ons gesê het. En dan dink ek mos nou, dis mos nou my plig. Ek moet dit maar dra. Want niemand gaan my help nie. En die Here het my verlaat. En daar gooi ek die mic stand om. En ek moet als net dra. Dis mos nou my plig. En wie wat party mense? Hulle dink die Here straf my. Lê daar. Sê jou nou vat. En dan wil ons hulle dra. Oh, fuck. En dis my lot. Dis hoe ek loop. En, my soul, wacht, ek moet hulle ook vat. Dis die petrolprys, dis mos my probleem. Dis mos my skuld na die petrolprys. En hierdie is die beeld, alles wat sleg is, gaan flip en oor ons kom. Gaan lees in die Korant, dis verskriklik, ek sê vir jou. En Eskom, is ook mos my probleem. 32% increase.
Waar gaan ek geld kry vir... Niks. Hier is niks op om die, maar daaroor worry ek ook. Dis ook ons my probleem. Ek worry als. Als is my probleem. En ek gaan dit als vat en ek gaan dit dra. En ek moet dit balanceer hier. Hulle moet ook opkom. En dan gaan ek hulle moet dra. En hierdie moet hier uitkom. Want ek moet hulle ook dra. En jyre, nou is ek in depressie. Iemand by kom help? Niemand? Jyre, dit is donker om my. Het jy my ook verlaat? Jyre, ek is so eensam. Het is nog donker om my. Hoe gaan ek hier uitkom? Sien niemand wat my gaan help nie. Is dit waar? Dit is hoe ons voel. Weet jy wat het ek gedoen? Ek het in dit ingeklim. Ek het dit myne gemaak. Ek het besluit. Hierdie is my probleem. En daar is niemand wat my gaan help nie. En ek kan kies om binnenin te bly, of ek kan kies om uit te kom. Ek sê nie, ek gaan dit als recht maak nie. Ek sê nie, ek gaan dit als recht kry nie. Maar ek kan kies, of ek daarin wil bly, of ek in hierdie bindings wil bly, en of dit my gaan vat, blijf vast so, maar ek het gehoop het gaan makkelijk los, nee. Jy moet nou kom help, broer. Dankie, dok, het sy my skerper as myne. Check net die draad. Ok, los maar so, los so, dis reg. Jy sien, ek moet besluit, wil ek loskom, of wil ek vastbly? Ek het mos 'n keuse. As ek gaan sit en wacht, laat iemand my moet kom losmaak, gaan ek baie lank in die boks bly. Want ander mense kan vir jou sê, hy sies toch, shame. Maar ek kan vir jou niks doen nie. Maar ek kan uit die boks uitklim, nie uit die kas uit nie, ek is nie in die kas nie. Uit die boks. Ek kan uit die boks uitklim en sê, Here, ek neem nou die besluit, ek wil klaar maak met daai lewe. Ek wil klaar wees. Wanneer ons by daai besluit kom, en dis die kern waaroor hierdie vir my gaan is, en al onthou u alles wat ek, of niks van wat ek gesê het nie, en u vergeet alles wat ek gesê het, onthou dan een ding, en dit is die heel belangrikste. Hierdie goed gaan in my lewe deel van my wees, dit gaan rondom my wees, dit gaan voor my wees, dit gaan om my wees, dit gaan altyd by my wees. Ek kan dit nie wegwens nie, dis daar. Maar ek kan besluit of ek dit wil deel van my lewe maak. Ek het 'n keuse. Ek kan besluit of ek binne in hierdie boks wil klim en of ek buite hom wil bly. En die heel eerste en die belangrikste ding van enige ding om van depressie los te kom, is om die volgende te doen. En jy moet dit aanhou doen en jy doen dit 100 keer op 'n dag. Elke keer wanneer jou gedagtes jou na depressie toe vat, dan sê jy ek vat dit tree terug. Ek klim uit dit uit. Ek kry 'n distansie tussen my en depressie. Ek wil net so 'n bietjie loskom. Ek gaan nou niks aan depressie dink nie. Ek gaan nie daaroor worry nie, ek gaan niks, ek vat net een tree terug. Verstaan nie wat ek sê?
Je haal jou net uit die probleem uit en sê, ek gaan nou nie verder daar aan dink nie. En dan begin ons met die proces. En die heel eerste ding is om die fondatie te lê. Ons gaan een huis regmaak wat so lyk. Ons gaan hom wil omdraai, maar hy hoef nie te skuif nie. Hy lyk so, ons gaan hom nou laat hy so lyk. Nou hoe kom ons daar? Die heel belangrikste is jy begin by die fondatie. As die fondatie nie reg is nie, gaan jou plan nie werk nie. As ek huis wil reg maak, moet die fondatie sterk genoeg wees, anders kan jy spoeg en plak in die huis, dit gaan nie werk nie. Die heel belangrikste en die kern van hierdie ding is, om die fondatie reg te maak. Wat is die fondatie? Dit is my verhouding met die Here. Dit is om waarlik in 'n oprechte verhouding met die Here te staan, en waarlik te weet dat hy my hoor, dat hy deel van my lewe is, dat hy ook deel van my probleem kan word. Ek praat nie van of behoort jy aan 'n gemeente in 'n kerk en ken jy jou dominee se naam nie, en as jy nog slim is, dan weet jy wanneer verjaar hy ook, maar dit alles beteken niks. Om aan 'n kerk behoort, verseker nie my plek in die ewigheid by die Here nie. Ek praat van 'n lewende, opregte verhouding met die Here Jesus. Ek het al dikwels die voorbeeld gebruik en ek sal dit weer gebruik. Want my bloed is blou. Ek sê altyd, wie ken van naas Botha? Meeste mense ken van naas Botha. Maar as jy van naas gaan vra, ken jy vir Pietie? Gaan jy sê nie, ek ken hom nie. Jy sê, dis baie, hoe baie mense die Jesus ken. Hulle kan jou alles van hom vertel, want hulle kom uit die sonnaarskool, het hulle alles geleer, en hulle kan al die Bybelteksties vers opsê. Maar die heel belangrikste vraag is, ken hy my? Het ek hom al ontmoet? Is hy die verlosser en saligmaker van my lewe? Dis die basis waarop ons bou, as kind van die Here. Daar is nie 'n ander basis nie, kom ek wys dit vir jy uit die skrif uit. Hy sê in Lukas 6 vers 47 tot 49, fantastiese skrifgedeelte. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister, en dit doen, sal ek julle wys soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan en die fondament op die rots gelê het, en toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon hy nie beweeg nie, omdat sy fondament op die rots was. Vers 49. Maar wie dit hoor en doen, is soos 'n man wat 'n huis sonder fondamente op die grond bou. En die stroom het daarteen losgebreek en dit het dadelik geval en die instorting van daardie huis was groot. Jy sien, daar die tekst sê, dat jy op twee maniere kan bou. Jy kan op sand bou, jy kan op die rots bou. Sand of grond, of jy kan op die rots bou. En al twee van hulle sê, die storms gaan kom. En die storm sal bepaal of jou huis gaan bly staan. Is die depressie waarmee ons sukkel nie, maar net 'n storm in my lewe. Wat my huis toets nie. Ons beginpunt en vertrekpunt moet altyd wees om op die rots te bou. 1 Konings 3 Konings Korintiërs. Lees wat sê Paulus hier. Hy sê, volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame bouwmeester die fondament gelê en 'n ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie. En daardie fondament is Jesus Christus. Dis die fondament waarop ek kan bou. Omdat die fondament in my lewe Jesus Christus is. Daarom kan ek 'n huis bou, kan my fondament verstewig,
kan maak dat hier die huis vast staan. Daar is een wonderlijke gedeelte wat voor ons dus beschrijven. En Marius het een tijd terug, het hy daar oor gepreek, oor Nehemia. Nehemia kom en hy sien dat die stadsmure plat lê. En hier die man kom en hy gaan doen inspectie, sê die skrif, hy het in die nacht uitgegaan en gaan kyk. En toe het hy een ontdekking gemaakt. Dat die skade aan die stad veel groter is as wat hy gedink het. En dis die kern waarby ek wil begin om vir u te sê, ons moet gaan kyk na waar die probleem lê of my fundament reg is. Tobia en Sabalat het na Nehemia toe gekom en vir hom gesê, luister ou broer, as die jakkels opspring teen hierdie goed wat julle hier bou, gaan hy in mekaar val. Jy kan dit gaan lees. Hy het vir hom so gesê. En weet jy wat het Nehemia gedoen? Hy het hulle nie geantwoord eers nie. Hy het dit in sy hart gesê, Here, neem dit vir u rekening. Wat hulle sê, sot u dit uit. Maar wat het Nehemia gedoen? Nehemia het vir die mense wat by hom is gesê, jy vat jou swaard in jou een hand, en jou troffel in jou ander hand, en jy kyk net waar jy bou. Moenie kyk na ander goed nie, jy kyk waar jy bou. Is dit nie die beginsel wat ons moet leer, om te kyk waar jy bou, in plaas van op die omstandighede wat rondom jou is, en die jakkels wat in die muur gaan opspringen, en elk val hy om. Jy sien, ons focus nie op een ding, wanneer ek met depressie sikkel nie, ek focus een bykie hier, en een bykie daar, en een bykie hier. En wanneer dit in jou hart kom, dan sê ek, onthou dit asseblief, dan vat jy een tree terug, en jy sê, ek gaan nou niks verder dink nie. Die slim mense sê, ons dink teen 1200 woorde per minuut. Sê ek vir myself, jy is nie goed genoeg nie. Jy is siek, jy is eensam. Jy gaan nie regkom nie, jou omstandighede gaan nie verander nie. Dis hoe ek met myself praat, 1200 woorde per minuut, 72.000 woorde per uur, 1 miljoen 180, amper trek ek het Jacob, 1 miljoen 180 woorde per in een dag, praat ek met myself en wat sê ek vir myself? Wat sê ek vir myself? Jy is useless. Jy verdien dit. Hierdie dinge wat oor jou kom, jy het gesoek. En weet jy wat, ons glo dit. En dan klim ek binnen in hierdie boks en hierdie boks word my probleem. En hierdie goed gaan nooit weg nie, hulle bly by my die heel tyd. Dis ek wat moet navigate tussen hulle. En sê, ek gaan nie langer laat dit vir my een probleem in my lewe skep nie. Maar die eensaamheid en al hierdie goed wat is, dis een feit, dis waarmee ons worstel. Vat die tree terug. Toets jou fundament. Is my fundament reg? Dan kan ons naar die volgende bouwfase gaan. En daar die bouwfase is die mure. Wat is mure? Mure is maar net een beskerming om my. Mure laat my toe om achter die muur te staan. En een afstand tussen my en die probleem te bring. Iets te skep wat tussen my en hier die krisis in my lewe staan, waar ek in veiligheid is achter die muur. En daar die muur moet ek aanhou bou en dis 'n lewensproses jou nooit opbou nie. Tot daar die dag wanneer die Here ons kom haal en ek my oë toemaak, dan hou ek opbou. Maar intussen moet ek net bou. En dis ons probleem, ons fokus op al die krisisse rondom ons. En ons sien al die nood en behoeftes en die pyn en hartseer, dit sien ons raak en die koerante sê en die petrolprys en die krisisse wat ons tref. Dominee, jy verstaan my nie. Nee, ek verstaan jou heeltemal. Jy fokus op die probleem en jy fokus nie daar op een muur tussen jou en die probleem te sit nie. Ek moet 'n muur bou om my.
een skans waar ik veilig voel. Ezekiel het dit op een wonderlijke manier geschreven. En hij het twee verschillende teksten geschreven. Die eerste is een beschuldiging en dus is rechtig, weet je, dit is zo'n interessante tekst wat hij hier gebruikt. Hij zei, vers 5, Ezekiel 13, jullie het in die bresse niet opgegaan nie, en die muur niet gebouwd om die huis van Israël, om in die strijd pal te staan in die dag van die Heere nie. Ezekiel kom en hy sê vir die volk, jullie het fouteer. Jullie het niet daar waar die muren gevallen het, het jullie iemand gaan zitten om te beschermen nie. En die bres wat daar is. En jullie het niet die muren gebouwd nie. Jullie het niet daarop gefocust nie. Jullie het niet in die strijd gestaan, in pal gestaan. Dit betekent, je was niet op jouw post nie. Daarom is die probleem naar jou toe gekomen. Dit is hoe depressie werkt. Jij moet weet en bewust wees daarvan dat dit een constante aanval is. Als jij moet depressie sukkel vanmorgen, moet je dit weet. Hier die aanvallen is constant. Onophoudelijk. Kom dit naar jou. En ik moet hier waar die muren al afgevallen het, moet ik wachten zit. So die kern daarvan is, bouw hier die muur op. Focus op die muur wat jij bouwt. En niet op die crisis wat jij in je hart beleef nie. Want dat is wat ons doen. Hij zei in 38 vers 11. En dit is een beschuldiging, dit is een ontzettend belangrijke tekst. Dit is een beschuldiging tegen die volk. Hij zei, ik zal optrekken in die land wat oopleeg. Ik zal komen bij mensen wat rustig, of bij rustige mensen wat in veiligheid woon. Wat allemaal woon zonder muur en geen grendel of poorte het nie. Als je in Ezekiel 38 gaan lees, sal jy sien, dit is net na Ezekiel 37, waar hy die doodsbeenderen weer levendig maakt. En kom hier die gedeelte in Ezekiel 38, is een aanklag van die Here teen die volk. En hij sê vir hulle, weet julle hoe leven julle? Julle leven soos mensen wat in een land woon waar het net rustig is, definitief is Zuid-Afrika nie, waar allemaal in veiligheid is, waar allemaal woon zonder muren, en waar nie, daar nie grendels en poorte is nie. En dit is typisch, precies, soos mensen wat met depressie sukkel lewe. Jy moet weet, jy moet muren opbouwen. Jij moet hier die mieren in stand hou, jy moet grendel hee, daar moet poorte wees, jy moet het niet makkelijk maken voor die vijand om in te komen, nie, want dit is wat ons doen. Ons laat toe, dat die vijand ons maar net aanval soos en wanneer hy wil. Dat is geen weerstand nie, dat is niks wat omkeer nie. En dan huil ek voor die Here en ek sê, Here, maar jy verstaan nie hoe zwaar ek kry nie. En dan kyk ek, en dan gebeur iets, en dan huil ek weer voor die Here. Want dis soos ons maak. Ons huil oor alles wat gebeur en kan gebeur. Maar vanuit myself iets doen om die situatie te verander, dan sê hulle, sê my net hoe. Nou sê ek jou vanmorgen hoe. Je bouwt op je rechte fundament en je bouwt die mieren op. Aan mekaar, Here, wanneer ek kom, onthou nou, ek wil hê, jy moet die prentjie snap en verstaan, as die krisis een probleem kom, ek weet ek staan op een vaste fundament, hier die krisis kom nou naar mij toe, mijn gedachten begin met my geweg hardloop, dan vat ik een tree terug. Dan zeg ik, ek bouw die muur. Dis waarop ek focus. Ek focus niet op hoe ek voel nie. Ek focus niet op die symptomen wat dokter Google vir my gesê het, jy het nou een vreselijke bose ziekte nie. Hulle maak so. En hulle het nachte wakker, ek het baie keer vir u gesê voor die vorige boodskap. Ek het al die ziektes gehad. Want ek lees in die huisgenoot van die symptomen en dan het ek het somme ook nou. Dit is hoe mense maak.
En dis wat hulle glo. En dis hoe volgens hulle lewe. Bou hier die mure op. Gaan staan in die bres en bou die muur. Dis waarop jy moet fokus. Kry daai gaping en ek fokus net op een ding en dis om die muur te bou. Ek wil vir jou sê dis nie 'n maklike pad nie, dit vat 'n tydjie. As jy 5 jaar, ek het 27 jaar net toegelaat dat my gedagtes my weghardloop. Dat elke moontlike vrees wat ek kon hê oor my kom. Ek het al wat 'n siekte is waarvan ek gelees het gedink miskien het ek dit. En ek het nie een van hulle gehad nie. Ek het ook nog nooit gehad nie. Ek het dit ook nie gekry nie. Maar ek het gedink ek het. En omdat ek het gedink het vir 27 jaar nooit aan bande gelê het nie, het dit deel van my lewenswyse geword. En as ek die oggend opstaan en ek voel hierse pyn dan sê ek wag dat ek gaan kyk wat het ek vanmôre. En dis hoe my kop werk. En dis hoe ek lewe. En dis waaroor ek praat en dis hoe ek besluite neem en hoe ek funksioneer. Ja, as jy eensaam is, is jy eensaam. Ek verstaan dit. Maar al die planne wat jy gemaak het tot vandag toe om jou eensaamheid teë te werk het nie gewerk nie. So try myne. Een tree terug en sê ek gaan skanse bou. Wat gaan ek doen? Here, ek gaan elke keer wanneer ek bewus is daarvan dat ek eensaam is, gaan ek vir u vra kom hou my hand vas. Ongelooflike goed waarvan ons lees. Sommige net so ter inligting, ek gaan nou daai een gebruik, Marius, jy is doodreg. Kolossense 3, is reg Marius, Kolossense 3, vers 1 en 2 sê 'n ongelooflike ding, as ons net dit kan snap. Soek die dinge wat daar bo is, en aan die regterhand van God is. En wat sê hy dan? Bedink die dinge wat daar bo is. Jy sien, ek dink aan die siektes wat ek kan kry, en die pyn wat ek het, en hoe seer ek het, en hoe swaar dit met my gaan, en daar is nie hoop vir hierdie lekker land van ons nie. En ek dink bitter min aan die dinge wat daar bo is. En ek soek dit baie min. En baie min mense het nog hierdie gedagte vergesnap en gevat en gesê, miskien moet ek my manier van dink verander. Bedink die dinge wat bo is. Dan is jy nie so vasgebind op die dinge wat op die aarde is nie. Micha 7 vers 11. Micha 3 vers 6 sê dit sal nag wees. Micha 7 vers 11 sê daar kom 'n dag om jou mure te herbou. Vir elkeen van ons. Daar kom 'n dag wat jy jou mure moet herbou. En die van u wat nie met depressies al ooit gesukkel het en nie verstaan nie. Ek hoop u het simpatie en begrip vir mense wat daarmee sukkel. Daar kom 'n dag om jou mure te herbou. Elkeen van ons het dit nodig. Marius het daarna verwys vanmôre. Hy sê so eenmal in 'n maand dan sukkel hy. Dan moet jy maar jou mure bietjie bou, broer. Dan moet jy daar op fokus op die dinge daarbo. Here, ons is met 'n groter prentjie besig. Ons is nie net besig met arme ek wat so sukkel hier nie. Die fundamente is reg. Dan bou ons die mure, dis waarop ons fokus, die deur. Die deur van 'n huis is baie belangrik. Want by die deur kom staan die mense en hulle klop en hulle kom in as ek die deur vir hulle oopmaak. En die deur is baie belangrik en ek gaan nou so bietjie die skrif draai. Maar ek doen dit dat u dit sal onthou en ek hoop u gaan dit onthou wat ek nou vanmôre vir u sê. Want ek wil hê u moet dit hoor en onthou en raak sien. Daar's 'n teks in Johannes hoofstuk 10. Hy sê, Jesus is aan die woord, hy sê,
Voorwaar, ek sê vir julle, wie nie by die deur van die skaapstal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, hy is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat by die deur ingaan, is herder van die skape. Nou sê jy vir my, maar hoe het dit nou te doen met depressie? Dan sê ek, eintlik alles. Want, as ek aan die of my fundament reg gelê het, wie is in beheer van die deur? Wie hou die deur vas? Hy wat by die deur ingaan en wat vir my die deur oppas, is die herder van die skape. Dan is die Here mos betrokke by my. U sien, die deur is so belangrik en ek wil hê u moet dit verstaan. Die deur van hierdie huis is wat ek toelaat om in te kom in my lewe. Ek neem die besluit, ek gaan daarna luister. Ek neem die besluit, ek gaan bekommer daaroor wees. Ek gaan besluit dat die petrolprys vir my 'n krisis in my lewe veroorsaak, dat die eensaamheid wat ek daarmee saam beleef, dit onuithoudbaar maak. En al hierdie ander goed wat my hierop is, wat deel is van ons lewe, ek gaan toelaat dat dit vir my in my lewe vat plek kry. U sien, ek laat dit by my deur inkom. Niemand forceer dit in nie. Ek neem die besluit, ek gaan dit toelaat. En ek gaan daar oor staan. En as ek nou hier by hierdie ding staan, dan kyk ek hier in en dan sê ek, van Rensburg, jy het moeilikheid wat vir jou wag. Want al hierdie goed wat in hierdie depressiekas is, gaan myne wees. Ek gaan dit gaan my tref. Hoekom? Want ek laat dit toe. Maar as ek 'n tree terug gee en ek sê, Here, ek gaan dit nie toelaat in my lewe nie. En ek gaan aan u vashou, Here, laat u my in staat stel om weerstand te bied daarteen. Ja, dis 'n ewigdurende stryd waarin jy is. Jy gaan 100 keer op 'n dag moet sê, Here, ek is nou weer terug daarso. Ek gee 'n tree terug. En as jou gedagtes met jou begin hardloop oor hierdie goed wat rondom jou gebeur, dan sê jy, ek gaan jy gee 'n tree terug. Ek gaan nie dit toelaat om hou vas in my lewe te kry. Ek gaan nie die deur vir hom oopmaak dat hy inkom nie. Ek gaan die Here vertrou dat hy die deur toe hou. En as die Here die deur toe, gaan dit inkom. Daar's twee dinge uit daai teks uit net, Marius, net 'n oomblik. Daar's twee dinge. Dit wat van die kant af inkom, is diewe en rowers, sê daai teks. Jy kan dit maar lees. Maar by die deur is die herder. En daarom kan ek vra, goeie herder, hou my deur toe. Here, dat ek niks sal toelaat in my lewe, wat my vrede by u steel nie. Die vensters van ons lewe is heeltemal 'n ander beeld, wat ek wil hê u moet sien. In 2 Samuel 6 vers 16, gebeur 'n baie snaakse ding. Die ark kom terug, na Jerusalem. Hulle gaan nou die ark vat en weer terugsit, hy is weggevoer, en hy gaan terugkom, hulle gaan hom weer in die tempel sit. En Michal, die dogter van Saul, sit vir David en kyk deur die venster, want dis hoe ons maak, ons kyk na hom, sy kyk na David, en David dans en huppel, en hy sing liefdesliedere en juigliedere voor die Here, want die ark het teruggekom. En die skrif sê daar, kyk na die laaste, sy het hom in haar hart verag. Dis hoe ons maak. Ons kyk na buite, drie dinge gebeur. Ek kyk deur die vensters, en die vensters van hierdie huis van my, is die manier hoe ek na buite kyk. Onthou nou, die fundament is, Jesus Christus moet hom lê, die mure is my verantwoordelikheid, ons moet constant opbou. Die deur is wat ek toelaat om by my in te kom, en die vensters is hoe kyk ek na buite. Gaan luister hoe mense praat, dan hoor jy wat dink hulle van die lewe buite. Jy hoor negativiteit in sommige mense, dis alwaar oor hulle praat. Hulle kyk na buite en hulle moan oor die kospryse en petrolpryse en oor die beeld en oor eensaamheid en familiedruk en alles en somme oor niks ook nie. Maar drie dinge gebeur. Ek kyk van binne uit my hart na buite.
Wanneer ik naar buiten kijk, vorm ik een prentjie van wat ik zie. En die derde ding wat gebeurt, ik leef daar volgens wat ik zie. Dit is precies wat zij gedoen het, wat Michal gedoen het. Zij het gekyk, een prentjie gevormd van wat zij zien. En in haar hart het sy David veracht. Nou kijk, kom ons draai die prentjie om en ons sê, iemand anders kyk ook na David daar waar hy dans, uit de andere venster uit. En die ou sê, wat een man van God, dat hij hom so lief het, dat hij bereid is om so te dansen en te jubel voor die Heere. Dit is een man van God. Wat het verander? Nee, die manier hoe je kijkt. Dat is al wat anders is. Die manier hoe ik uit mijn hart uit naar buiten kijk, is alles een probleem. Of niks is een probleem. Nee, ik hoop je verstaan wat ik bedoel. Alles wat ik zie is een crisis en een probleem in mijn leven. Of ik kijk uit en ik zeg, dit is niet een probleem. Nee. En al wat verschil is die manier hoe ik nou van buiten uit mijn perceptie uitkijk naar wat buiten om mij aan de gang is. En wanneer ons dit zien, zoals wat zij dit zien, Michal, dan denk ik dit en dan gloe ik dit. En dit is ons probleem wat ons doen, ons gloe wat ik zie. Maar wat ik zie is niet altijd die waarheid. Nie. Dit wat zij gezien het, terwijl David huppel en dans voor die aangezicht van die Heere, sê ek met baie groot respect, ek dink die Heere het so vreugde geput uit Davidse gedans en gejubel voor hom. En hier kyk sy vrou uit en sy verag hom oor wat hy doen. Net die manier hoe ons dink. Die laaste is die dak. Ek het nou die fundament reg gemaak, my verhouding met die Heere, ek het die mure gebou, ek het verantwoordelikheid gevat en besef, ek moet 'n tree terugstaan. My fokus moet nie die krisis en die probleem wees, wat die hele tijd hier voor my leven is, wat altijd om my gaan wees, en die moontlikheid is daar, dat ek hom gaan vat, en ek kan in hom inklim as ek wil. Ek kan dit doen. Hierdie probleme bly daar, maar ek kry 'n tree tussen my en die probleme. Nou wat is die dak? Die dak is baie eenvoudig. Ek onthou toe ek een klein seentjie was, my pa's dood toe ek 8 jaar oud was. Nou, ons het elke aand huisgodsdienst gehou. My pa het vir ons Bybel gelees en gebid. En dit kan ek van my pa onthou dat hy gesê het, Here hou u hand as dak oor ons hoof. Ek sal dit nooit vergeet nie, want as 'n kind het ek altyd gewonder nou, as die Here se hand nou hierbo is, gaan dit op ons reën. Maar dit is wat het is. Here hou u hand as dak oor my kop. Beskerm my van bo af, want Here, ek het gedoen wat ek kon doen. Ek het die fundament reg gemaak. Ek het die mure herbou. Ek het die deur gegrendel. Here, u hou daai deur se handvatsel vas. Ek kyk uit, man, van die uit, hoe ek uitkyk by die vensters, weet ek, ek moet kyk hoe ek daarna gaan kyk. Ek bepaal wat ek sien. Ek glo dit wat ek sien. Maar Here, die dak is u hand. En wat kan ek doen? Ek kan bid. En bid. En bid. En as jy moeg gebid is, dan begin jy bid. In jou aanbid. Ek het 27 jaar gebid. Tot die Heere vir my een baie eenvoudige ding kom wys het. Jy maak jouself nie los van die probleem nie. Kan die Heere my losmaak van 'n probleem waarvan ek nie wil loskom nie? Ja, hy kan. Gaan hy. Gaan die Heere my dwing om los te kom van 'n probleem af wat ek nie van wil loskom nie? Gaan nie gebeur nie. Ek moet ook verantwoordelikheid vat. As ek 'n kind van die Here is, het ek die autoriteit om te staan in die naam van die Seun van God. Nie op grond van my krag nie, nie is op grond van my gehoorsaamheid nie,
Nie op die bietjie geloof wat ek het nie. Maar omdat ek kind van God is, kan ek aan hom oorgee en ek kan hom glo dat sy hand die dak oor my kop sal wees. Dit's 'n wonderlike teks wat ek wil hê jy moet sien. In 1 Konings 17 is nou die hoofstuk net voor 18. Gaan Elia, jy sal die verhaal ken, ek is klaar. Elia gaan naar Agab toe, en hy konfronteer hom op grond van wat Jesus sê, en hy sê vir hom, dit sal vir 3 jaar en 6 maande lang nie reën nie, totdat ek gaan sê, dit gaan weer reën. En hy draai om en hy stap weg, en toe begin Agab achter Elia aangaan, want hy sê, ek gaan vir jou die lewe moeilik maak. In 1 Konings 18, 3 jaar en 6 maande later, toe bid Elia en hy sê vir sy dienaar, klim toch op, kyk uit dat die see en hy het opgeklim en uitgekyk en geroep, daar's niks nie. Toe sê hy, gaan weer, 7 maal. Hy het 7 keer gegaan en teruggegaan en hy ken daar die gedeelte wat sê, 'n wolkie soos 'n man se hand het opgekom uit die see. Wat het gebeur met Elia dat hy vir 3 jaar en 6 maande van Agab kom wegkom. En dis waar vers 46. Maar die hand van die Here was oor Elia. Die hand van die Here was oor Elia. Soos 'n dak oor sy kop. En Agab kon niks aan hom doen nie. En niemand kan niks aan hom doen as jy onder die hand van God is nie. Niemand kan niks aan jou doen as jy onder die hand van God is nie. Niemand kan niks aan jou doen as jy onder die hand van God is en onder sy beheer lewe nie. Nou hoekom fokus ek dan op al hierdie goed? Dan moet ek hulle mos hier inpak en sê, I'm done. Gaan nie dat hulle verdere probleem vir my wees nie. Hierdie goed sal nie weer 'n invloed op my lewe hê nie. Hoekom? Want ek gaan dit nie haal nie, gaan ook nie in die boks inklim nie. Gaan 'n gaping maak. Elke keer as hierdie aanslag kom en die vyand kom na my toe en hy sê, jy dink jy sterk, jy gaan val, dan sê ek is waar, ek is swak. Maar deur hom wat my krag gee, kan ek staan. En elke keer as ek val en ek klim in hierdie boks en dan klim ek maar weer uit en ek sê, Here, vergewe my. Ek het gefouteer. En ek bring 'n gap tussen my en hierdie probleem. En ek fokus om die fondament te bou, die mure op te rig, die deur toe te grendel. Ek is baie versigtig oor hoe ek buite kyk. Ek kyk nie na die negatiewe en ek laat dit nie in my lewe toe nie. En ek bid op onophoudelik vir die hand van die Here oor my kop. Here, beskerm my, beskerm my, beskerm my. Ek is in die hande, Here, beskerm my. Kies dan die lewe dat jy kan lewe. As hier mense is wat vanmôre in depressie is, dan weet jy hoe voel die dood in jou hart. Kies die lewe. Maak die keuse en sê, ek wil klaarkry met hierdie goed. Ek wil nie meer dit hou vas in my lewe gee nie. Ek gee aan die Here oor.